Baie welkom by Sabbatskoolles. Ons is hierdie week by les 10. Klein groepies tesame en betrokke. Ons vind ons geheueteks hierdie week in Matteus 9 vers 37 en ons lees soos volg. Toe sê hy vir sy disippels: "Die oes is wel groot, maar die arbeiders min. Bid dan die Here van die oes dat hy arbeiders in sy oes mag uitstuur." Matteus 9 vers 37 en 38. Ek lees het weer. Toe sê hy vir sy disippels: "Die oes is wel groot, maar die arbeiders min. Bid dan die Here van die oes, dat hy arbeiders in sy oes mag uitstuur." Matteus 9 vers 37 en 38. Kom ons sluit ons oop vir openingsgebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie groot voorreg wat ons weer eens het om saam te kom en u lesie te bespreek. Hemelse Heer, ons sê vir baie dankie vir die gees wat reg rondom die wereld het dieselfde boodskap na u kerk toe bring. En waar ons gaan kyk, Vader, na groepe en hoe belangrik het is dat ons moet saamwerk, wil ek u bid, Vader, dat u 'n las van siele in ons harte sal plaas. Vader, dankie dat u gees nou in ons en deur ons sal werk en ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Soos ek reeds gesê het, klein groepies, tesame en betrokke, les 10, van 29 tot Augustus tot 4 September. Nou, as ek kom by groepies, kan ek net my eie ondervinding met julle deel. Ek is betrokke by Meals on Wheels. En ek het gevind dat daar is 'n ding by Meals on Wheels wat baie skade aan Meals on Wheels en die diens wat Meals on Wheels bring doen. En baie Meals on Wheels takke rondom Suid-Afrika ervaar en het dieselfde ervaring is toe as gevolg van hierdie probleem. En die probleem is onbetrokkenheid. Want dit skop gewoonlik goed af en almal is opdrewe, maar nie lank nie, dan is dit een of twee mense wat die hele ding moet ran en alles moet doen. In 2014 was die geval gewees in Virginia Meals on Wheels en hulle het 'n meeting gehou, vergadering gehou, om die tak toe te maak. Die welkomtak het al reeds toegemaak. En ek vra toe, mense, gee my 'n kans. Moenie hierdie tak toe maak. Daar is so baie mense wat hierdie diens nodig het. En ek het gevind, dis baie moeilik. In die begin is daar baie mense wat wil help, maar soos wat tyd loop, val die mense uit en ek het alleen gestaan. En ek het die Here gebid en gesê, Vader, hierdie is u werk. Hierdie is u werk, is nie my werk. As u wil hê ek moet doodloop, laat dit doodloop. Maar as dit nie u wil is, die Here, help my, gee vir my werkers. En ons het in Virginia 'n tak gehad, 'n kombuis gehad, vir wie ons in daai tyd 2014 vir so 400 etes 'n maand gegee het. En die Here het ons geseën dat ons op hierdie stadium 7 kombuise het in 6 dorpe, waar ons oor die 30 vrywilligers het. En ek het geleer dat om saam te werk, om groepswerk saam te doen, beteken die wêreld. Dit kan maak die sukses of die val van 'n projek. En ons is geskape as sosiale wesens. En ons het nodig om ons ervaar nou met hierdie COVID wat ons nou so geïsoleer moet wees, nie meer so baie saam kan kom om te aanbid en te kuier nie. Vind die mense, dit effekteer mense. So mense is sosiale wesens en mense het nodig om saam met mense te verkeer. Vooral wanneer by die werk kom, miskien by u werk het u 'n groepie waarvan u deel is, 'n klein groepie om die werk te doen. En net so ook geestelik is dit baie, baie belangrik om 'n groep die Here te dien, om in as 'n groep die kerk te bedien, om as in 'n groep te aanbid. En daar is min dinge wat daarmee kan kersvassing, as 'n mens as 'n groep saam die Here dien, die gemeenskap dien, jou naaste dien. En as ons gaan kyk na die Vader, die Seun, die Heilige Gees, vind ons daar dat daar is iets met groep te doen. As ons gaan kyk na hoe God ons geskaap het, vind ons dat daar in Genesis 1 vers 27 sê,
En God het die mens geskape na sy beeld, na die beeld van God het hulle geskape, man en vrou het hulle geskape. En die beeld van God is daarin, die Vader, die Seun, die Heilige Geest, daai gesin, daai klein groepies mense so kan noem. En daarom vind ons in onsself, dat ons het dit baie nodig. Ons lesie sê vir ons, in van deze weekse les, val die soeklig op Bybelse grondslag vir klein groepies. En hulle sê, kom ons ontdek samen op opwindende manier om te samen te getuig en so betrokke te wees. En dis waar die les gaan hierdie week. Ons gaan ook kyk na voorbeelde in die Bybel soos Moses en Paulus en Jesus. Allemaal wat klein groepies gehad het, wat die groter groep opgemaak het. So as ons dan gaan afbeweeg na Sondagse gedeelte toe. Voordat ons aan Sondag toe gaan, wil ek ons luisteraars en ons kykers aanbeveel om ons webtuiste te besoek. Ek sê die skakels hieronder by die bespreking waar jy les 10 gaan vind. Klik op die skakel, jy gaan het op PDF vorm kry. Vul ook jy antwoorde of kommentaar hieronder in. Ons het ook nodig, so baie graag van jy allemaal hoor. So, wanneer jy die lesie afgelaaid, kan jy saam met ons na hierdie lesie kyk en het saam bespreek. Nou, Sondagse se opskrif is, klein groepies, God se voorstel. En het sê, ons moet Genesis 1 vers 1 en 2, en vers 26, Hebreërs 1 vers 1 en 2, en Efesiërs lees, en hulle vraag, hoe toon hierdie verse die eenheid, wat binnen die Godheid heers? Nou hier gaan ons sien dat God, die Vader, die Seun en die Heilige Geest was betrokke gewees in die skepping. Natuurlijk Genesis 1 vers 1 lees ons, in die begin het God die hemel en die aarde geskape. En die aarde was woes en leeg en duisternis was op die wereld vloed. En die Geest van God het gesweef op die water. So hier sien ons dat die Heilige Geest was betrokke by die skepping. In Hebreërs 1 lees ons van God wat deur Jesus die wereld gemaakt het. In Efesiërs hoofstuk 3 vers 8 en 9 lees ons waar het sê, in God wat alles geskape het deur Jesus Christus. So hier vind ons hierdie klein groepie betrokke in die skepping van die wereld. Ons sien ook selfs in Jesus se geboorte vind ons waar al drie betrokke was. Ons lees in Lukas 1 vers 34, wat sê, toe sê Maria vir die engel, hoe kan het wees, aangezien ek geen man het nie? En die engel antwoord en sê vir haar, die Heilige Geest sal oor jou kom, en kracht van die Allerhoogste sal jou oorskadu, daarom ook sal die Heilige wat gebore word, Seun van God genoem word. So hier sien ons, dat by die geboorte van Jesus, by die skepping van die wereld, was al drie betrokke gewees. Ons vind ook so in Jesus' bediening met Jesus' doop. Lees ons in Matteus 3 vers 16 en nadat Jesus gedoop was, het hy dadelijk in die water opgeklim en met eens gaan die hemele vir hom oop en hy sien die geest van God soos 'n duif neerdal en op hom kom. En daar kom 'n stem in die hemele wat sê, dit is my geliefde seun in wie ek welbehae het. Hier vind ons waar hulle al drie saamwerk met die beginning van Jesus' bediening. Ook in Jesus' bediening self, lees ons in Johannes 8 vers 28, en Jesus sê vir hulle, wanneer julle die Seun van die mens verhoog het, dan sal julle weet dat dit ek is, en uit myself doen ek niks nie, maar net wat my geleer, wat my Vader my geleer het, dit spreek ek. So in Jesus' bediening ook, was dit die Vader, en ook natuurlijk die Heilige Gees, gaan ons sien ook nou. En waar daar Jesus beskuldig word, dat hy die duivels uitdryf deur die duivel, sê Jesus, maar as ek deur die geest van God die duivels uitdryf, dan het die koninkryk van God by julle gekom. So Jesus' bediening was deur die Vader, deur die geest en ook deur hom self gewees. As ons gaan kyk na die hele bediening van Jesus, was dit die Vader, die Seun en die Heilige Geest, wat betrokke was. So met ander woorde, vir die verlossing van die mens, het God saam
met die Gees, saam met die Seun. Hierdie drie, hierdie klein groepie het saam begin. Ons lesie sê, as het kom by dinge wat ons nie verstaan nie, soos die drie eenheid, moet die mens versigtig wees, want daar is niks waarmee ons het kan vergelyk. Maar het sê, as te ware is die Vader, die Seun en die Heilige Gees, die eerste klein groepie gewees, wat saam gewerk het. Ons lesie sê, so klein groepies kan veeldoenig wees, en is iets wat ons in hierdie weekse les gaan kyk, toch is die wen van verlore siele vir Christus die hoofsaak, en hierdie is baie belangrik. Dit is sulke groepies se groot strewe, deur in klein groepie saam te werk, help die gemeente nie net haarself en die lidmate nie, maar ook ander mense. Ons klein groepies behoort dus hoofsaaklik evangelisasie gerig te wees. En ek het nou al baie gesê in die besprekings van hierdie lesies, dat ons groepe ons bedieninge moet evangelisasie gesentreerd wees. Maar hierdie week soos ons nou kyk na klein groepies en hoe belangrik klein groepies is, as ons gaan kyk na Johannes 10 vers 17, daarom sê Jesus nou, het die Vader my lief, omdat ek my lewe afgeleid om dit weer te neem. En dan sê Jesus, niemand neem het af nie, maar ek leer het af uit myself. En dan sê hy, ek het hierdie gebod van my Vader gekry. En ons vind ook die opwekking, en as die Gees van hom, wat Jesus in die dode opgewek het, in julle woon, so die Gees het Jesus opgewek. So net soos wat die Vader, die Seun en die Gees saamwerk, so moet ons saamwerk in die verlossing van die mens. Want ons is ook deelgenote saam met Jesus. Dit gebeur baie keer, dat mense na ons Virginia kerkie toe kom en sê, dit is so lekker beheer, dit is so anderster. En dit is omdat ons een klein handjie vol is, en daar is een samesyn, een gesinskap, wat jy nie in groter kerke vind nie. Daarom is dit belangrik, vooral vir groot kerke, om klein groepies te hê. En ons gaan nou kyk na die voordele, en hoekom klein groepies so goed werk. Maar voordat ons dit doen, kom ons gaan net eers oor na ons vraag toe, vir sondag, sy gedeelte. Die vraag is soos volg. Dink 'n bietjie aan die eenheid binnen die Godheid. Iets wat vir die mens 'n verborgenheid is, dit gaan inderdaad die verstand te bowe. Toch kan 'n mens steeds glo en vertrou. 'N God wie sy aard en wese ons nie ten volle verstaan nie. Waarom is hierdie beginsel om by geloof te hou ten spyte van ons gebrekkige begrip so belangrik? En weer eens, vriende, geef ons die antwoorde wat u graag met ons wil deel, hieronder aan die bespreking gedeelte, op Facebook kan u dit onder in die kommentaar gedeelte vir ons los, ons wil baie graag van u hoor. Ons beweeg dan aan na maandag toe vir 31 Augustus en dit is klein groepies in die Bybel, en hier kyk ons na voorbeelde. Die een voorbeeld wat genoem word is in Exodus 18 vers 21 en 25, natuurlik hierso is Moses met oor 1 miljoen mense wat hy moet bestuur. En natuurlik is dit 'n onbegonne taak. En hier kom sy skoonpa, Jethro, en hy gee vir hom raad, en hy sê vir hom, jy sal moet plan maak, jy sal hulle, die mense in dele moet opsit, jy sal hoofde moet hê, en hierdie hoofde moet oor sekere groepe wees, en slegs as hulle nie met 'n probleem kan regkom nie, dan moet hulle na jou toe kom, want nou kom elke mens met hulle probleem na jou toe, oor 1 miljoen mense, dit gaan nie werk nie. En die Israeliete is toe in groepies van 10 verdeel, en had elke groepie een godsvreesende leier gehad, wat baie belangrik is, ook vir elke groepie, dat daar een leier is, omdat het na die volgende leiers toe te kan communikeer, wat ook al gebeur in hierdie groepies. Nou is ons 'n paar, ek dink is 8 dinge wat hulle noem hier so in die lesie, wat voordelig is, wat goed is, dat die mens hierdie klein groep verband het, en een van het is, dat daar is 'n samesyn wat geniet word, 'n samehorigheid, soos wat ek reeds genoem het, wanneer mense ons klein kerkie kom, van groot kerke afkom, ons klein kerkie kom besoek, dan sê hulle, oh, dit is so lekker, daar is so 'n samesyn. Dit is ook 'n plek waar krisisse voorkom kan word, voor het te groot word. Daar word die krisisse, klein krisisse bespreek, en daar kan het hanteer word, voor het dit nou te groot word. Natuurlik geestelike groei, geestelike lewens wat gevoed word, in hierdie klein groepies, want het is so maklik
soos in school, as daar groot klasse is, is het baie moeilik vir die onderwijzers om een kind oor te sien as gevolg van die hoeveelheid. En een kleiner groep maak dit moeilik dat een mens meer one-to-one met mekaar kan werk, as kies vir die Engels. Nog een van die dinge wat help is om Godse planne vir die mense bekend te maak. En dit was die geval gewees met die Israelite. Hierdie klein groepies het dan boodskap gekry van die ander leiers, van die ander groter groepe, en dan so is met hierdie klein groepies meegedeel wat Godse plan met hulle is. Daar is ook dan een hechte omgeebande gesmee gewees in hierdie kleiner groepies, soos ons al reeds genoem het, toe ek die voorbeeld van skole genoem het, of een klas by die school. Ook so dat elke betrokke partij uiteindelik dinge kon uitpraat en bespreek. Het is baie makkeliker om in een klein groepie dinge te bespreek. Ek het morgen een vergadering met my vrijwilligers by Meals on Wheels. Het gaan nogal baie wees. En dan is het moeilik om een vergadering nie te lang te maak nie. So een klein groepie is altyd voordelig wat dit aanbetref. Natuurlijk hartelike samesyn en omgee, geestelike groei en probleemhantering wat ons al reeds alles genoem het. Die lesie sê, dit is fascinerend, dat klein groeps deskundiges sê dat die ideale grootte vir elke groepie is tussen 6 en 12 mense. En dit is een sekulêre wêreld wat hierdie voorstelle gee. En dit is baie interessant, dit is precies die grootte wat Moses en Jesus in hulle klein groepies, die getalle wat hulle gehou het. Hulle vraag ons met Lukas 16 vers, 8, 6 vers 12 en 13, Matteus 10 vers 1 en Markus 3 vers 3 tot 13 gaan lees. En dan vraag hulle die vraag, wat was Jesus' twee ledige doel met die selektering en groepering van die disciples om deel van sy klein groep bediening te wees? En hierdie verse handel oor waar hy hulle geroep het en hulle afgesonder en hulle in 'n groep van 12 gesit het. En selfs in hierdie groep van 12 was daar tussen hulle een kleiner groepie gewees, wat Jesus dan ook gebruik het as een klein groep, wanneer hy alleen gaan bid het, en so voort. En hulle sê vir ons hier so, met die roeping van die disciples, wou Jesus hulle beide geestelik en praktisch voorbereid op hulle wereldwye sending. Want die vraag is, wat was Jesus' tweeledige doel, met die twee antwoorde, met die selektering en roeping van die disciples? En die lesie sê vir ons hier so, dit is, en dat is natuurlijk baie ander redes wat die mens ook kan doen, en bespreek het met ons onder in die kommentaar. Vergeestelike en praktische voorbereiding op hulle wereld waar jy sien. Want hierdie ons was die fondatie gewees, nee? Dit sê die die bande van samesyn, as ook hulle samesyn met Christus, sou hulle dan genade toeneem. Deur daar die klein groep bijeenkomste sou hulle leer hoe om met doeltreffendheid in persoonlijke bediening en naaste dienst te wees. Dag na dag sou hulle ook kon sien hoe Jesus in die behoefte van die mense om hom voorsien het. En deur daar die aanskouwe sou hulle kon leer hoe om hul gawes en talente te gebruik. Die doel van Jesus' klein groep model was geestelike opbou van die lede en uitreik na ander. So, dit is geestelike opbou vir die groep self, wat baie belangrik is, maar dis nie waar het moet bly nie, ook uitreik na ander. En as 'n klein groepie werk, dit baie beter, want daar is 'n persoonlike, weer eens die Engels, face to face, wat die mens kan gebruik om mekaar te leer, om mekaar te motiveer, en dan uitreik na ander toe. Kom ons kyk na die vraag hieronder by maandag. Dit sê, dink aan 'n keer toe jy saam met 'n klein groepie mense gewerk het, vir watter doel ook al, 'n groepie waarin die dele vir mekaar omgegee, die lede vir mekaar omgegee en 'n gemeenskaplike strewe gehad het, het jy iets sinvol daaruit geleer, iets wat jou vandag kan help om die ware waarde van klein groepies in geloofsverband beter te besef. En soos ek al reeds gesê het met my Meals on Wheels werk, het ek geleer dat die mense, ons groep is, ons het 'n groep van 30 vrijwilligers. Maar dan is daar 'n kleiner groep van die aksiekomitee, waar ons ook dinge bespreek en mekaar help. En ek sal vir julle sê, as het nie vir hierdie systeem was, hierdie klein groepies was nie, ons het mekaar ondersteun nie. Dan weet ek hier, dan sal ons dit kon gemaakt het nie. En die Heer het ons geseën deur hierdie beginsel vir ons te gee, wat natuurlijk ook deel is van die groter
Meals on Wheels en ook van die kerk se struktuur, maar 'n mens gebruik dit nie altyd nie. Daar is 'n groot waarde om hierdie struktuur te gebruik. Leraar Herman, ek het nou baie gepraat, gesels leraar nou met ons van Dinsdag al verder, en ek dink Dinsdag sin is georganiseer vir diens. Dus leraar Herman, ons sal verder vat in die week se lesie asseblief. Dankie, ja, georganiseer vir diens, sê dit daarso. En hulle het vir ons gesê, ons moet 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 25 lees. En dan vra hulle die vraag, vir watter opsig is die liggaam net mooi die regte beeld vir harmonieuse samenwerking wat 'n mens in die klein groepies bespeer? En Paulus het dit baie mooi uiteengesit, dat ons is soos 'n liggaam, die kerk is soos 'n liggaam, en so moet elke klein groepie ook soos 'n liggaam saamwerk. En hoe beter om in 'n klein groepie facet die talente uit te bring. Want hierso in hierdie deel toon Paulus nie net die belangrikheid van die gawes van die Gees ter opbouing van die gemeente nie, maar ook voor een dag met 'n model vir 'n ordentlike gebruik daarvan. Dit help nie, ons het al die talente, maar ons sit dit nie tot werk nie. En in 'n klein groepie kan jy hierdie talente van elke ene baie makliker uitken en dan tot gebruik sit, want ons moet dit tog in die diens van God gebruik. So hy bespreek gawes van die Gees met betrekking tot die liggaam van Christus en hoe die gawes reg aangewend kan word. Sien, in 'n groot facet, in 'n groot kerk, is daar baie talente wat verspil gaan, wat nie waargeneem of nie erken word nie. Maar as jy 'n groot kerk in kleine groepies opdeel, kan elke talent van die kerk ontdek en elke gawe gebruik word in hulle facet en in hulle kapasiteit. Nou, gawes van die Gees is soos 'n uiteenlopende deel van die liggaam. Hulle funksioneer op hulle beste as goed gestruktureerde stelsels of groepe, net soos 'n liggaam. Ons kan nie sê, ja, maar die hart is die belangrikste, ons het nie die longe nodig nie. Die hart en die longe werk saam. Selfde met die, ons kan nie sê die hand is meer belangrik as die voete nie, ons het die voete nodig om te loop, sodat die hand kan gaan werk. Dit werk saam en so in hierdie groepe kan ons hierdie gawes tot werk sit en in 'n beter georganiseerde manier saamwerk. So al die dele wat daarby betrokke is vorm 'n hegte stelsel wat tesame 'n gemeenskaplike funksie nastreef. Al die aspekte van hierdie beeld sê vir ons iets oor 'n geskikte omgewing waarbinne die gelowiges sy of haar gawes van die Gees ten volle kan benut. Daarom, ek staan ook vir klein groepies, want partykeer, veral in my distrik, het ons klomp groepies oorals oor in verskillende dorpe. Ons te groepie in Ryds, en dan die, so die grootste groep is nou natuurlik hier in Bethlehem, maar dan het ons 'n groepie in 'n ander dorp, en 'n groepie in Vicksburg, en as 'n mens al hierdie groepies kan organiseer, om vriende te nooi, na die groepie toe, dan kan het 'n baie mooi evangelisasie model wees, waardeur ons die waarheid kan uitbrei, en dan kan ons mense se talente gebruik en hulle gawes binne in God se diens. Nou, klein groepies is die mees geskikte plek vir die beoefening van ons God gegewe gawes en kan die spulpunt van 'n gemeente se uitreik na die plaaslike gemeente wees. Dink net daaraan. Ek kan nie myself opdeel en altyd orals wees in al my dorpe waar ek gemeentelede het nie. Maar as elke dorpie 'n klein groepie stig en hulle vriende wat nie in die waarheid is nie nooi, dan kan hulle elkeen in hulle omgewing mense bereik met die waarheid. En so nou en dan, dan kan die predikant of die pastoor of die leraar hulle gaan besoek en 'n bietjie kyk hoe werk hulle in daardie klein groepies.
Nou, klein groepie bediening is deur God ingestel, zodat elke kerklid geestelik kan groei. David het nou net vir ons gepraat oor wat is die doel van hierdie groepies. En die groot doel van hierdie groepies is dat elke kerklid geestelik kan groei, want ons moet onsself eers vul met die waarheid. Ons moet onsself vul met die Heilige Gees. Ons moet onsself vul met die woord van God. En dan, as het uitvloei, kan het uitvloei na ons gemeenskap toe, selfs in hierdie klein groepies. En dit kan een hechte samesyn kan geniet aan dat deur, en as ook sy of haar Godgegewe gawe is, in die diens van God en die mens kan gebruik. So God kan die mens gebruik in hierdie klein groepies met hulle elkeen sy gawe. Waar dit baie moeilik is om in een kerk allemaal sy gawe te sien, maar sodra jy hierdie klein groepies het, kan het bespreek word en jy kan hulle help om te sien wat is elkeen sy Godgegewe gawe en dan kan een mens het inspan. So kom ons kyk daaronder na ons vraagie. Het sê daar so, bepyns Ellen White se aanlanding hierbo, wat ons nou net gelees het, of het gaan daar so oor, die lede moet echter al hechte band bewaar, hulle moet een gees van samehorigheid handhaaf, en nou saamwerk en saamstaan, terwyl hulle mekaar aanmoedig om voortwaarts te beer. So een ding wat hier so baie sterk uitkom is, daar moet een samehorigheid wees en een band wees. En natuurlijk, daar die band sal sterk wees as hulle gemeenskaplike doel vir hulle groepie het. En dan kom die vraag, hoe kan jy en jou gemeente hierdie raad wat God aan die kerk gegee het, toepas? So kykers, dink daaroor na en hier so onder in die comments kan julle vir ons julle antwoorde gee. So kom ons gaan oor na woensdag toe. Nou woensdag sê klein groepies in die Nuwe Testament en het geef ons voorbeelde. Nou die Nuwe Testamentiese kerk het teen 'n ongelooflike snelle tempo gegroei. Ons het gesien daar so in Handelinge, die een dag was daar so 3000 mense bygevoeg en dit sluit nie vrouens en kinders in nie, en die ander dag 5000. En ons kon sien daar was 'n baie vinnige groei in die kerk. En daar was baie faktore wat daartoe bygedraai het. Binne slegs 'n paar jaar het 'n klein groepie gelowiges 10000 aanbidders geword. Baie faktore het hiertoe geweldig invloed van die nuwe gelowiges en die gevolglike snelle groei gelei. Jesus se bediening het oral oor evangelisasie saaitjies gesaai en het daar duisende harte op die disippels se prediking voorberei. Onthou, ons kan net onthou, Jesus het partykeer groot menigstes toegespreek, en dit was saaitjies wat gesaai word, wat later sou opspring, en dit sou dan natuurlike oes inbring vir die disippels, as hulle sou uitgegaan het. Nou, na Jesus se hemelvaart op Pinkster, is die Heilige Gees op 'n kragtige wyse op die biddende gelowige disippels uitgestort, ook tot 'n sekere doel. Dit is met die doel om die evangelie te verkondig. Hulle het byvoorbeeld die spreek van tale gekry, om die evangelie in die wêreld in te vat, om het te vat na mense toe in hulle geboorte taal. En dan natuurlik, 'n baie draande faktor tot die snelle groei wat die Nuwe Testamentiese kerk beleef het, was hul gestruktureerde klein groepie benadering tot die werk van die Here. Ons het altyd gesien, dit was altyd sulke klein groepies wat van dorp na dorp gegaan het. Paulus het baie keer vir Timoteus saamgevat en hy het baie kere genoem wie hy saam met hom gevat het. Nou hier in die middel van die lesie sê dit vir ons moes Handelinge 18 vers 1 tot 5 en hoofstuk 20 vers 1 tot 4 lees. En dan vra hulle, waarom dink jy noem Lukas hier die name van enkele van die persone met wie Paulus nou saamgewerk het? Nou Paulus het mense op hulle name genoem, by wie hy geblei het en waar hulle groot werk gedoen het. En dit wys ons net weer eens, dat God het die klein groepie stelsel ingestel. Want het was baie effektief daai tyd, en hoeveel te meer in ons tyd, kan het nie ook baie effektief wees, om hierdie evangelisasie en die werk, om die mense voor te berei vir die wederkomst plaas te maak nie. Klein groepie is die antwoord, om die werk laat te maak. Vir Paulus was elkeen van daardie mense wat genoem was, baie belangrik.
Dis hoekom noem hy hulle by die name. Hulle het 'n goeie experience saam gehad in hierdie bediening. En hy het hulle by die naam geken en die een het die ander in hul gesamentlike uitreiking werk onderskraag. Dis hoekom hy het genoem het. Hy het genoem mense wat 'n invloed in sy lewe gehad het en hoe hulle ander mense kon bereik het. En dan sê dit ook daarso vergelyk die volgende twee skrifgedeeltes, Handelinge 16 vers 11 tot 15 en 40 en hoofstuk 12 vers 11 en 12. So, ons kan net so vlugtig lees, is nie so lang stukkie nie, Handelinge 16. Handelinge 16 vers 11 tot 15. En het sê daar so, ons het dan afgevaar van Troas en reguit koers gehou na Samothrace en die volgende dag na Neapolis en daarvandaan na Filippi, wat die eerste stad in is van daardie deel van Macedonië, kolonie, en ons het in hierdie stad 'n paar dae deurgebring, en op Sabbatdag het ons uitgegaan buitekant die stad langs 'n rivier, waar die gebruikelike bidplek was, en ons het gaan sit, en met die vroue gespreek, wat daar byeengekom het. Daar sien ons klaar 'n klein groepie uitkom, waar Paulus deel van geword het, en saam gaan aanbid het, en dan sien ons, natuurlik, en 'n vrou met die naam van Lydia, purperverkoopster van die stad Thyatira, 'n godsdienstige vrou het geluister, die Here het haar hart geopen om ag te gee op wat Paulus gesê het. So hierso sien ons, en hierdie klein groepie opset, was daar mense bereik. Dis ek om sê ek, die klein groepie kan miskien, kom ons sê, 5 mense van die kerk wees, maar dan nooi jy 'n vriend in, en hy kan leer oor die waarheid, en die liefde en samehorigheid daar sal sien, en dan sy hart vir die Here gee. En dit is presies die doel van hierdie klein groepies. Nou, watter uitnodiging rig Lydia aan Paulus direk na hulle gesprek? Waarheen het Paulus en Petrus na hul wonderbaarlike bevryding uit die tronk gegaan, want die ander een het gepraat oor die tronk? Nou, Lydia het natuurlik gesê daar so in vers 15, en toe sy in haar huisgesin gedoop is, het sy by ons aangedring en gesê, as jy oordeel dat ek in die Here glo, kom in my huis en bly daar sien. Sy was oortuig van die waarheid en hulle het toe hierdie klein groepie gejoin. So kom ons lees net vinnig die vraag daaronder. Het jy dit al ooit oorweeg om met 'n klein groepie bediening in jou huis te begin? Of om by die klein groepie in 'n vriend se huis aan te sluit? Dalk is jy reeds deel van so 'n bediening. Dink na oor al hierdie voordele wat daaruit te trek is en deel dit met die res van die Sabbatklas. Of gee sommer julle antwoorde weer onder in die comments. Ons wil graag van julle hoor en oor julle antwoorde lees. So kom ons gaan na donderdag toe. Donderdag praat oor die dinamika van kleingroepie. Nou kleingroepie is die middel waarmee God groei in sy kerk aanwakker. Kan julle dit hoor? Klein groepie is die middel waarmee God groei in sy kerk aanwakker. So weer eens kom die doel daar uit. Wat is die doel van die klein groepie? Groei, eerstens vir die groepie. En as hierdie groepie groei, net soos jou persoonlike ondervinding met Jesus, as jou so gevul is met Jesus en sy woord, kan jy nie anders as om dit uit te dra na die mense om jou nie. So dit is 'n veilige hawe waarin 'n mens vir ander van jou probleme kan vertel. Soos ons gesien het, krisisse kan hanteer word voor dit te groot geword het, soos David gesê het, en waarin gemeenskaplike belange bespreek kan word. Die skep van geleentheid vir geestelike groei binne die konteks van omgee bande en vriendskap. So weer eens kan julle sien, daar sou word bande geskep, omgee bande om mekaar om te gee, en daardie klein groepies kan baie hegte bande veroorsaak in die kerk self ook. So baie nie-Christene is aanvanklik gemakkeliker met deelname aan 'n klein groepie wat by iemand se huis byeenkom, eerder as om 'n tradisionele kerkdiens by te woon. So dit is ook wat ons kan doen. Ons kan hierdie klein groepies gebruik, mense eers soontoe nooi, en dan later, wanneer hulle meer gegrond is in die waarheid, hulle nooi na die meer formele kerkdiens toe. Kan julle sien hoe mooi kan dit werk vir ons? Dan het hulle daar in die middel van die lesie gesê, lees die volgende skrifgedeeltes, Handelinge hoofstuk
4 vers 31, Handelinge 4 vers 31, en dit sê daar so vir ons, en toe hulle gebid het, is die plek geskit waar hulle saam was, en hulle is allemaal gevul met die Gees, en die woord van God het met vrymoedigheid gespreek. So wat sien ons hier so? Ons sien 'n klein groepie wat by mekaar was, hulle het saam gebid vir die Heilige Gees, die Heilige Gees het hulle gevul, en hulle het met vrymoedigheid toe begin spreek oor die woord van God. Is dit nie wat ons wil hê in ons klein groepies nie? Nou hier so sê, stel 'n lys op van die onderskeie elemente wat jy by hierdie Nuwe Testamentiese klein groepies bespeer. By watter soort aktiwiteite was elkeen betrokke? So eerstens het ons gesien nou bid, en dan hoofstuk 12 vers 12 sê natuurlik vir ons, en nadat dit vir hom duidelik geword het, kom hy by die huis van Maria, die moeder van Johannes, wat ook Markus genoem word, waar baie in gebed was. So daar so sien ons, hulle het vir gebed by mekaar gekom. Die ander een het hulle gebid vir die Heilige Gees, vir die inwoning van die Heilige Gees. Hoofstuk 12 praat hulle het gebid. En dan vers hoofstuk 20 vers 17 praat nou natuurlik oor ander elemente. Nou die eerste Christen het bijeengekom om vir mekaar voorbidding te doen, om oor hul gemeenskaplike belange te bid, en het ons gemeenskaplike belange. Natuurlik, in elke kerk is daar gemeenskaplike belange om oor te bid, om die hegte samesyn te geniet, weer een samesyn, om die woord van God te bestudeer, om as 'n klein groepie die doktrines en die leringe van die Bybel te bestudeer, nie tradisies nie. Ons wil weet wat God vir ons wil hê, en om vir diens toegerus te word. Wat is die einddoel? Diens vir God. Ons wil TMI, Total Member Involvement, soos ons het noem, om mekaar teen vals leraars en dwaalleer te beskerm, om sekere konsepte wat jy hoor in die gemeenskap, dit te bespreek en te gaan kyk, is dit Bybels of nie? En om die kerk te beskerm teen hierdie valse leraars en dwaalleer natuurlik, en om te same na ander uit te reik. Nou hier het hulle ook gesê, lees Matteus 9, 37 en 38, wat sê Jesus hier oor die oes? En dit was natuurlik, toe hy daar so oor Samaria gekyk het, toe het hy vir die disippels gesê, kyk, die oes is wel groot, maar wat was die probleem? Die arbeiders was min. En dit is wat hierdie klein groepies kan oorkom, hulle kan meer arbeiders kry, hulle kan die kerk meer betrokke kry by uitreik. So vir die disippels was die geleentheid ter bevordering van die evangelie maar uilgesaai, soos toe hulle gekyk het, toe kon hulle niks sien nie. Maar toe Jesus kyk, toe sê hy, kyk, die oes is groot, maar daar so is 'n baie groot probleem. Daar is nie total member involvement nie. So kom ons lees net gou vinnig die vraagie daaronder. Roep die Here jou om 'n klein groepie in jou huis te begin. Dink maar aan wat se opset en waar jy bly. En dan dink jy, hoe kan ek 'n klein groepie in my huis skep, sodat ons die gemeenskap in my omgewing kan bereik? So bid en vra die Here. Hy sal jou wys wat om te doen en hoe om dit te doen. Dalk betree jy nog die mees vervullende tyd van jou geestelike lewe. Luisteraars, dit is 'n persoonlike vraag. Dink na oor die omgewing waarin jy bly. En hoe kan jy mense bereik? Dink maar aan jou vriende wat jy graag wil bereik. Dit is juist hulle wat jy na hierdie klein groepies toe kan nooi, sonder dat jy hulle eers na jou kerk toe hoef te nooi. En daar kan jy daardie mense bereik en hulle op die ou eind tot die volle waarheid bring en hulle voorberei vir die wederkoms van Jesus. David, ons gaan oor na jou toe, na Vrydag toe. Baie dankie, leraar Herman. Dis 'n regtig baie mooie lesie hierdie, en hierdie lesie laat my baie dink. En dit is eintlik, as die mens daaroor dink, is dit logies. Want daar is so baie mense wat alleen sit by die huis, wat nie besoek word, soos wat hulle besoek moet word. Maar wanneer ons hierdie klein groepies het, en soos wat leraar genoem het, TMI, Total Member Involvement, dat elkeen 'n deel is van 'n groepie,
Ek dink dit gaan baie beteken. Eerstens vir die kerk, so onderhoud, ek praat van die mense, en natuurlik vir uitreiking. Hierdie is 'n briljante idee, leraar waaraan ek nog nie gedink het nie. Die Heere is definitief besig om in my hart te praat. Hierso by Vrydag, sy gedeelde vir verdere studie, het hulle nie enigszins ietsie gevra dat ons moet verder gaan studeer nie, enige verwysings gegee nie, maar hulle vertel hierso van 'n verhaal wat gebeur het met 'n klein kerkie in Europa, waar die kerk basies besig was om dood te loop. En die predikant en die leremate het gebid, ernstig gebid, en hulle het besef, toe hulle die Nuwe Testament bestudeer, toe kom die gemeente met die klein groepie idee te voorskyn. Hulle was maar 9 lidmate gewees, allemaal leke, nie een van hulle predikante nie. En hulle toe die potentiaal, soos wat ek het sien met die studering van hierdie weekse lesie, die potentiaal daarin, en hulle het ook so gebeur, hoe hulle gegroei het. Kijkers, luisteraars, onthou julle kan die lesie in PDF onder by ons YouTube-blad aflaai op ons website. Jy kry het ook elke dag op die Facebook-blad. Al die skakels is hieronder in die beskrywing. Waar daar uiteindelik 17 mense gedoop is. En mense wat hulle lewens in hulle harte vir Here gegee het. En julle weet, 'n mens weet nie wat in die volgende se lewe aangaan nie. Dit kan net moontlik daai persoon se lewe red. Vra vir bespreking, want ons is ons 4 vrae, is eintlik meer soos 8 vrae. Maar die laaste vraag gaan juist oor wat ons hier nou van gepraat het, hier die eerste paragraaf by Vrydagse gedeelte. En dan sê hulle, dink 'n bietjie oor die verhaal van die gemeentetjie in Europa, wat met 'n klein groep bediening begin het. Dan vra hulle, waarom dink jy het dit so goed gewerk? Wat het hulle gedoen wat in vele opsigte doodeenvoudig, nog uiters doeltreffend was? Waarom is die hou van klein groepies in meer veilige huisomgewings, eerder as in kerkgeboue, 'n doeltreffende manier om het uitreikwerk in 'n woonbuurt of gemeenskap te begin? En wauw, mense, hierdie is 'n mond vol, en het sê sommer al klaar so baie. So gelees, lees het gerus, en kyk bietjie daarna, vraag 4, en deel met ons, dat ons mekaar by mekaar kan leer. Vraag 1 is soos volg. Bespreek die volgende klastyd. Wat is die kernelemente van 'n funksionele klein groepie? Let op donderdagse les. By watter ander aktiwiteite kan 'n klein groepie ook betrokke wees? Op watter maniere kan klein groepies persone met buitengewone gawes help om daardie gawes veel beter as voorheen te benut? Vraag 2. Waarom is dit so belangrik dat klein groepies 'n uitwaartse sendinggerigte fokus hou? Hier is natuurlik vir my 'n belangrike vraag. Of anders gestel, waarom behoor klein groepies altyd die verkondiging van die evangelie as kerndoelwit behou, despite van sulke groepies 'n geweldige positiewe impak op die koestering en ondersteuning van groepslede? Wat meer is, waarom behoor klein groepies kontak met die plaaslike gemeente te behou? Waarom is dit so belangrik? Mense, hier is 'n baie belangrike klomp vrae wat hierin is. Vraag 3. Waar was jy al ooit deel van 'n klein groepie, of het jy al gehoor van een wat nie goed kon funksioneer nie en uiteindelik doodgeloop het? Bespreek die moontlike redes waarom dit gebeur het. En my tyd is op, maar ek wil graag tyd spandeer by hierdie vraag 3. Ek het al ervaar dat klein groepies waaraan ons betrokke was, wat ons begin het, doodgeloop het. En een van die hoofredes was, omdat dit 'n klein groepie is, en daar is 1 of 2 mense wat nie betrokke, wat nie teenwoordig kan wees vir daai wat ook al daai spesiale dag aan is nie, dan probeer 'n mens dit stop en uitstel en sê, ons sal dit weer doen wanneer daai mense wel daar kan wees. En dit het elke keer gemaak dat so 'n groepie doodloop. So as u al ervaar het dat u 'n klein groepie aktiwiteit gereël het en as gevolg van 1 of 2 mense dit gekanselleer is of uitgestel is, dis die werk van die duivel. Hou aan, al is jy net 2, hou aan en gaan aan daarmee. U sal verbaas wees wat die Here deur u
al is hij net in die klein groepie, kan verrig. Dis dan wanneer ons die hand van God sien beweeg, wanneer dinge vir ons onmoontlik lyk, ons is nie genoeg nie. Ja, ek dink nou aan die Bybel verhaal, maar my tyd is op. Broers en sisters, baie dankie dat julle by ons aangesluit het vir hierdie week se les. Leraar Herman, baie dankie vir leraar se bereidwilligheid en leraar se kennis en insig wat leraars met ons deel. Mag die Here leraar en leraar se gesin ook ryklik seën en leraar se gemeentes daar aan die kant. Broers en sisters, ons bid vir mekaar. Kom ons dink ernstig en lees weer oor hierdie les, oor hierdie klein groepie konsep van die bediening. En kom ons kyk, die Here kan moontlik groot dinge, en ek glo hy kan gaan groot dinge in ons en deur ons verrig. Deur hierdie voorstel te volg van hierdie klein groepies. Vriende, voordat ons finaal kubai sê vir hierdie week se les, vra ons vir leraar Herman dat hy vir ons asseblief afsluit met gebed. Kom ons bid saam. Dankie o Heer dat ons hierdie belangrike aspek van evangelisasie en groei in die kerk kan bespreek het. Dankie dat ons gesien het dat dit 'n model is wat U ingestel het ter groei van die lede en om uit te reik na die gemeenskap daar buite. Heer, help ons nou in ons harte en in ons gedagtes om hierdie klein groepie model te implementeer in die areas waar ons is. Heer, U het gewys hoe goed en effektief dit was in die begin in die vroeë kerk en hoeveel te meer kan ons dit nou gebruik, veral nou waar daar baie kerke nog gesluit is as gevolg van hierdie pandemie, kan ons tog hierdie klein groepe waar ons nou in, as 10 in 'n huis kan by mekaar kom wat nou wettig is en nog steeds U evangelisasie werk voortsit. Heer, help elkeen van ons om oor hierdie saak na te dink. Werk met die Heilige Gees in ons hart en oortuig ons, Heer, dat ons dit wel kan doen. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Leraar Herman, het iets baie belangriks genoem nou in die Heerse gebed. Broers en sisters, ons sit nou in die situasie waar hierdie klein groep evangelisasie baie goed gaan werk. Juist omdat ons in quarantaine is, ons nie as 'n gemeente saam kan werk nie, is hierdie klein groep idee ideaal, juist in die situasie waar ons is. En kyk nou net hoe het die Here hierdie lesies so uitgewerk, dat ons hierdie lesies moet bespreek in die tyd waar ons nou is. Broers en susters, hierdie lesies, bestudeer dit. God is besig om met sy gemeente te praat, en elke kwartaalse lesie het ek gevind is baie tydgebonde. Dit het baie te doen met die tyd waarin ons nou is, as ek het so kan stel. So ek wil die aandring, ek wil die motiveer om ernstig te bid, te dink, praat met die kerkleiers, met die predikant oor hierdie klein groepie wat 'n mens kan begin veral gedurende hierdie tyd. Weer eens baie dankie vir elkeen se bydrae. Dankie dat julle saam met ons gekuier het. Broers en susters, tot volgende week. Godsryke seën.